Die span wat wel 'n klein bietjie meer in die sand vasgeval het, is RJ en Shireen. Ons het 'n baie lekker tyd gehad. Ons het baie geleer, baie nuwe mense ontmoet en dit was vir my 'n fantastiese ervaring met my seun. Hy het vir my regtig gewys hoe goed hy is en hoe goed ons saam is. Dankie, ma. Dankie julle. Julle stap nie weg, ek nie. Julle stap weg, ons. Na al hierdie gebak en brou is daar 'n klein ligpuntjie vir julle. Ons vriende by die ATKV gee vir elkeen 'n R5000 geskenkbewys om by enige van die ATKV oorde heerlik te gaan rus. Kom ons gee vir hulle 'n reuse applous. Dis ons laaste. Ons het vierde in die land gekom. Ja. Ja. As huiskoeke. As huiskoeke. Obviously, ons het gekom om te wen. Ons is teleurgesteld, maar ek sal hierdie ervaring vir niks verruil nie. Ek het soveel fun met my seun gehad. Jy het my Baie, so baie fun. verras, seun, met jou skills in die kombuis en die way op jou voete dink en ek was net so trots op jou. Dit is iets wat ons nooit sal vergeet nie. Ek dink ek en my ma is baie, baie, baie meer closer. Kan ons nog closer raak, RJ? Ja, ek dink so. Ek wil my man vashou. Ek wil my girlfriend vashou. Dis al wat ek wil doen. Ek wil net safe in the arms of En ek wil 'n lekker my love. soentjie kry. I think I forgot how to kiss. Trots geborg deur Toyota.